Hallo daar allemaal. Mijn naam is Zaza en ik is hier om jou te vertellen hoe om die Classroom Library te gebruiken. So wat het ons hier? Ons het 'n boks boeken. Maar dit is meer as net boeken. Dit is 'n hele bibliotheek in 'n boks. Die boks is groot pret. Dit het allerhande boeken om te lees. Sommige van hulle is makkelijk en sommige van hulle is 'n bietjie moeilik. Maar dit is groot pret vir leerders om boeken huis toe te neem en saam met familielede te lees. Daar is 3 items in die library in 'n boks. Daar is 'n plakkaat wat al die boekomslae op het. Daar is 'n kontrolekaart waar jy elke boek wat deur 'n leerder uitgehaal word, moet aanteken voordat hulle dit by die huis gaan lees. Jy moet die plakkaat en die kontrolekaart op 'n muur plaas op die regte hoogte sodat die leerders dit kan sien. En dan is daar die boeke self, die beste deel van die library in a box. Nou gaan ons leer hoe om dit te gebruik. Een vir een volg elke kind al 4 stappe. Stap 1. Kies. Laat elke leerder 'n boek kies vanaf die plakkaat wat al die boeke in die boks wys. Stap 2. Soek. Sodra hulle op 'n boek besluit het, haal jy dit uit die boks uit. Jy kan dit redelik maklik vind deur die kleurplakker en sy nommer by die plakkaat te pas. Stap 3. Pak. Sit dan die boek in 'n plastiek sak met 'n leeskaartjie en gee dit aan die leerder. Stap 4. Skryf neer. Skryf neer watter boek deur elke leerder geneem is deur die kontrolekaart te gebruik. Kom ons wys jou hoe dit werk. As Sipo 'n boek genaamd Woela Wale uithaal, wat 'n rooi plakker op het, plaas jy 'n rooi plakker op die kaart langs aan die titel van die boek, onder Sipo se naam. As Gina 'n boek genaamd Bale uithaal, wat 'n geel plakker op het, plaas jy 'n geel plakker op die kaart langs die titel van die boek, onder Gina se naam. En so aan. Dit is hoe maklik dit is. Maar moenie vergeet nie, jy moet nog 3 dinge doen voordat jou werk klaar is. 1. Moedig hulle aan om die boeke huis toe te neem, veilig te hou in die boeksak en dit te lees. 2. Stel voor dat hulle hul boeke saam met 'n ouer, 'n ouma, 'n broer of suster of 'n vriend van langsaan kan lees. As daar tyd is, kan hulle selfs in die klas lees wanneer hulle klaar is met hul werk. Herinner hulle om hul leeskaarte te teken. 3. Wanneer hulle terug skool toe kom, gesels met elke leerder oor hul boek en moedig hulle aan om met ander te deel hoekom hulle van die boek hou. O, en 'n laaste ding. Herinner leerders dat as hulle almal hul boeke terugbring, kry almal 'n kans om die boeke te lees. Geniet dit!